Bij die eerste week in juni, tweede week in juni. Oh my goodness, die tijd gaan te vinnig by. Crazy. En ons moet sommer gou vinnig vir julle net inlig oor waar is ons nou al in die huis. Baie dinge het gebeur, ons het definitief al baie gevorder, maar baie dinge moet nog gebeur, waarvan julle nou meer sal leer. Ons is tans in ons braaikamer, of ons dek, die vensters en aluminium is in, so dit is huge. Yay. En ons is baie dankbaar oor, ons huis is daarom nou bietjie meer gesloed, so nie enige Jan Rapp en sy maat kan nou nie instap nie. So kyk graag na ons vensters, jy kan nie meer die view sien nie, want daar is nou plastiek voor. Ja, Jan Rapp en sy maat, Jack Parra, niemand. Tom, Dick en Harry. Niemand kan nie aan nie. So, ons moes 'n tydelike oplossing vind vir die groot gat waar die voete gaan kom en vir tyd en wyl is hierdie ons behoud. Jy kan sien dat ons hierdie amazing tematiekussie voordeur gekies vir die interim. Kom binne. Ja. Nou. Ek wil graag met die deur in die huis geval het, maar weet jy wat, kyk hier, langs die voorweer het ons baie glas. So moenie dink, jy gaan vir ons kom kuier en ons gaan nie kan sien wie jy is nie. Want ons gaan vandag kan kyk wie wel vir die voordeur staan. Hulle koos nie 'n piepou op hierdie stadium nie. Goed, so wat hier aangaan is die volgende. Die deur na die bedienerkamer was reeds ingesit. En dit was hier, tot hier. Toe kom ons agter, o gata, maar die wasmasjien gaan hier kom tot omtrent. Hier. So dit gaan nie werk nie en daarom het hulle die deur uitgebreek en dit aangeskuif. Baie belangrik dat hulle so die goeie hier voor die tyd uitvreer, want imagine na die dag wat die wasmasjien hier gaan bedra word en hy pas nie in nie. Of, wat deur kan nie oopmaak nie, want die ding is daarvoor. So, klein dingetjies in bouwerij wat eintlik baie handig nodig. Is hierdie klein dingetjies wat deur en deur opkom, wat ons moet hanteer. Aan deur. Deur en deur. En ons gaan daar deur. Met baie geloof. En glo my, ons waardeer dit nie. Nee, ons waardeer dit nie. Hans het my verras vanoggend en gesê, die bouers het laat weet, hulle moes 'n paar dinge aanpas. En ons bad is reeds in, of my bad is reeds in. Tada! Ons moes 'n bietjie die budget aanpas, want dit is baie duur om te bou, baie duur. Enige donasies is welkom, hoor die nommer sal volg oor op die skree, as jy wil bydra.